Elke een, en dan sien daar so 'n mooi mense. En hoekom julle so mooi is, is omdat die Here iets gedoen het. Elke een het 'n storie. Daar is in elke een se storie, is daar 'n moeilikheid. Is daar 'n seer kry. En wat elke een van ons net soveel mooier gemaak het. Amen. En dit het my laat dink aan die pottebakker, nê, wat besig is met die klei, nê. En ons kan vashou en weet, hy weet wat hy doen. Hy is besig om iets moois te maak. Al moet hy ons knie in wat, maar kom ons besluit vandag, ons gaan sag bly. Dat hy kan besig bly met ons. Dat ons nie ons verhard en dan gesukkel het nou eers om iets uit te kry. Maar kom ons bly sag in sy hande en vertrou hom dat hy besig is met iets goeds. Al is het bietjie seer. Baie seer. Amen. Baie dankie aan die persoon. En die biblioteke daar ons baie.